'n Vriendskap vir die planeet. Jy luister na Klets in Afrikaans. Lina was 'n vrolike dogtertjie wat in 'n klein dorpie naby die see gewoon het. Sy het altyd daarvan gedroom om die diere van die wêreld te help, veral die pikkewyne wat sy so lief gehad het. Eendag het sy gehoor van die WWF se program waar mense 'n pikkewyn kon aanneem om te help met die bewaring van hierdie wonderlike voëls. Lina het haar ouers gevra of sy 'n pikkewyn kon aanneem en hulle het ingestem. Sy het haar spaargeld gebruik en 'n pikkewyn met die naam Pikkie aangeneem. Binne 'n paar dae het sy 'n pakkie van die WWF ontvang. Dit het 'n sertifikaat van aanneming, 'n pragtige foto van Pikkie, 'n boekie met interessante feite oor pikkewyne en 'n pragtige sagte speelding van Pikkie ingesluit. Lina was so opgewonde. Sy het die foto's van Pikkie op haar muur gehang en haar boekie gelees terwyl sy haar eie sagte Pikkie vasgedruk het. Sy het geleer hoe pikkewyne in koue waters oorleef, wat hulle eet en hoe hulle hul kleintjies grootmaak. Lina het ook geleer oor die bedreigings wat pikkewyne in die gesig staar, soos besoedeling en oorbevissing. Met haar nuwe kennis het Lina besluit om haar vriende en klasmaats te vertel van die WWF en hoe hulle ook kon help. Sy het 'n klein uitstalling by die skool opgestel met al die inligting wat sy van die WWF ontvang het. Sy het verduidelik hoe belangrik dit is om pikkewyne te beskerm en hoe elkeen van hulle 'n verskil kon maak deur 'n pikkewyn aan te neem. Lina se passie en entoesiasme het haar vriende geïnspireer. Binne 'n paar weke het baie van hulle ook pikkewyne aangeneem. Hulle het saamgewerk om geld in te samel vir die WWF deur koekverkopings en skoonmaakprojekte in hul gemeenskap te reël. Danksy Lina en haar vriende se harde werk het hulle genoeg geld ingesamel om baie pikkewyne te help. Die WWF kon meer projekte begin om die pikkewyne se habitatte te beskerm en die oseane skoon te hou. Lina was baie trots op wat hulle bereik het. Sy het geweet dat elke klein bietjie hulp 'n groot verskil kan maak. En so het Lina en Pikkie, haar aangenome pikkewyn, 'n vriendskap gevorm wat nie net hul lewens verander het nie, maar ook die wêreld 'n beter plek gemaak het. Indien jy ook jou eie klein pikkewyntjie wil aanneem, gaan gerus na WWF se webtuiste en neem vandag nog jou pikkewynvriend aan.